Ons staan nu by 'n volle reeks Valtras, al die pad van die groot meneer van 'n S416 af na A93 wingerdmodel en alles tussenin. So in trekker grootte gaan ons van die 416 se Q wat tot en met 350 perde gaan, die T-reeks tot op 235 perde krag, die N-reeks wat ons grootste viersilinder is wat tot op 175 perde gaan en dan die A-reeks wat ons heel klein reekstrekkertjies is. Valtrac is nou 30 jaar in Suid-Afrika besig met Valtra en hier het ons 'n 15 perde krag Valmet wat een van die eerste modelle is wat 'n 1953 model is. Ons het ook die heel eerste Valtra wat ons ingevoer het in die land in, wat 'n 6400 is wat nog steeds op ons plaas loop. Die S-reekse kom nou uit met 400 liter 'n minuut se olie as 'n opsie, al die pad van 316 perde krag na 416. Die nuwe cab op die 6 reeks, groter radkaste. Die Q-reeks is 'n splinternuwe reeks in die Valtra stal. Dis 'n lekker veelsidige trekker wat die gaping tussen die T en die S baie mooi aanvul. 'n Groter planter trekker met hoër hidroliese vloei. Hy het 200 liter 'n minuut teen 1650 revolusies wat eintlik uitwerk na so amper 260 liter 'n minuut op vol revolusies. Wat die trekker 'n baie doeltreffende trekker gemaak vir al as jy olieverbruik nodig het op 'n bietjie kleiner raamtrekker as wat die S is. Ons het dan die BH reeks wat basies dieselfde grootte is as die T reeks is, maar 'n baie meer eenvoudige trekker, 'n baie harde trekker wat in Brasilië gebou word. Maar hy het 'n 3-spoed power shift radkas in plaas van die 5-spoed soos die T, en dan het ons die A-reeks wingerdtrekkers wat ons smaller weergawe is, 93 perde krag. Ons het ook op die nuwe A115 wat bietjie kleiner as die N-reeks is, maar dieselfde gevoel vir jou gee, en hy het 98 liter 'n minuut olie met 'n power shift radkas. Die N-reeks wat basies ons kleiner weergawe van die T-reeks is, van 'n 135 perde krag tot 'n 175 perde krag, viersilinder, maar met dieselfde cab en radkas en al dieselfde features as wat ons T-reeks het. En almal tussen die T's en die N'e kan jy ook kies tussen die basies die Active wat meganiese hidroliese beheer nog het of die Versa modelle wat met guidance alles standaard kom en elektriese hidroliese beheer. Maar verder is dit die hidroliese pomp en die radkas is alles presies dieselfde tussen die twee modelle.